by ons geleentheid vanoggend waar ons massa nagmaal het. Soos ons ook wat weet het, is vandag vir ons 'n baie mooi geleentheid waar ons dan ook 6 weke van saam wees afsluit en 'n missie wat ons elkeen het, reeks wat vir ons gesê het, jy is baie spesiaal gemaak deur God, 'n baie spesiale roeping en 'n missie. En ons sê dit dan vandag op 'n luisterryke manier af ook rondom nagmaal. Ons gaan vanoggend eers nagmaal saam vier en daarna dan die boodskap luister. Eers die nagmaal en dan die boodskap. Kom ons gebruik die geleentheid om Here te ontmoet en ons sing saam Psalm 519 in weerdsang. Ons gaan net so bly sit, die ouens in die middel sit baie naby aan mekaar en ek dink julle gaan redelijk stamp en stoot en druk en ek wil eintlik die gevoel kry, want dit is waar ons teks vanoggend gaan, hierdie gedruk en gestamp en gestoot en ek wil amper dan sê, wie gaan vra, wie het aan my gevat, wie het aan my geraak. Maar kom ons bly net so sit vanoggend en dan sing ons die ter voorbereiding, Psalm 519 in weerdsang, wees stil en weet, ek is die Here. As die Here Jesus ons roep tot sy diens, hoe sal ons dit weier? Hy is almagtig, genadig, die troue bevryder. Christus gee krag, klee ons met koningsgesag. Hy is ons koning en leier. Geliefdes, genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord tot die Here se seëngroet, ons sing Psalm 478, strofe 1, 2 en 4. You
Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Hemelvader, Jesus, Heilige Gees, wat 'n voorreg om hierdie oomblik met een ontmoeting te tree. U is hier en u wag vir ons al reeds aan die tafel, waar u self die gasheer is, om ons elkeen volgend te voed met 'n klein stukkie brood en 'n klein slukkie wyn, en vir ons te verseker, u het ons duur teruggekoop. Soos ons aan die tafel sit, is ons elkeen dubbel ten dwars u eiendom. Ons behoort aan u, ons is die kinders. Ja, Here, ons is baie spesiaal geroep. Elkeen van ons met 'n spesiale missie besig deur hierdie lewe, om Here 'n verskil vir u te maak. Om ons wêreld 'n beter plek te maak met die evangelie van ons Jesus wat in ons leef. Baie dankie dat ons vandag versterk word aan hierdie tafel, nie net in ons geloof nie, maar Here ook om van hier af op te staan in dankbaarheid en dit te gaan uitleef in die wêreld daar buite. Here, dit is so simbolies. Dis een groot reuse tafel. Dis een tafel. Soos ons elkeen baie lote is, word ons een waar ons almal geanker is in die ware wingerdstok, U, Here Jesus. En vanuit U vloei daar soveel krag, vloei U Gees en mag U ons elkeen vol sodat ons in ons eie lewe vrugte dra, waar ons elkeen in lood is, wat baie spontaan, omdat ons aan U verbind is, vrugte kan dra. Niemand van ons hoef vandag geforseerd vrugte te dra nie. Niemand van ons hoef geforseerd vriendelik te wees, goedhartig te wees, of selfbeheersing of geduld te beoefen nie. Want wanneer U in ons is, gebeur dit van self. Dis 'n vrug van die Gees. Dankie dat dit sigbaar word vandag aan hierdie tafel en elke lood wat hier sit. Aan die tafel sit klein doetjies, Here, wat vanoggend, Here, ook kan sien dat brood en wyn by hulle verbygaan. Mag hulle ook weet dat die verbygaan nie beteken dat hulle nie belangrik is nie. Maar mag hulle beleef, hulle is deel in hierdie oomblik van 'n liggaam, deel van Witfontein, deel van 'n gemeente wat U koninkryk soek en vra na U wil vir ons lewens. Here, ons elkeen het ons eie behoeftes hier kom aansit. U weet waar ons in die lewe op hierdie oomblik is. Party van ons is dalk op met verloorse vlaktes. Party van ons is dalk hartseer. Party van ons is dalk op die kruin van die golf en geniet die lewe met al sy voorspoed, geluk en vreugde. Maar ontmoet ons waar ons is en voed ons, Here, soos net U kan. Dis ons gebed in die naam van Jesus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Sou ek die geleentheid kry om 'n formulier vir die nagmaal baie kort op te som, as dit baie eenvoudig wees dat die Here ons na hierdie tafel toe nooi, nie omdat een van ons goed genoeg is om hier aan te sit nie, maar juis omdat ons elkeen besef, ons die Here is so nodig in ons lewe, sonder hom kan ons nie, en daarom, om daardie rede, kom sit ons juis gebroken aan hierdie tafel. So baie keer kies mense bewuslik om nie hier te wees nie, omdat hulle dink in hulle self is nie goed genoeg nie. Ek is besondig, ek is beskuldig. En daarom weerhou hulle al jare van hierdie tafel. Dit terwyl elkeen van ons wat hier aan sit, juis weet hoe skuldig ons is. Hoe droog ons gemaak het in die afgelope tyd en hoe nodig ons die Here se genade in ons lewe het. Want aan hierdie tafel kom die Here en hy gee vir ons eenvoudige tekens. Daardie stukkie wyn, daardie stukkie brood wat nou weer verby gaan, om daarmee hom te onthou wat hy vir jou gedoen het, te onthou dat jy so lief het, dat hy bereid was om sy lewe te gee aan die kruis, dat sy liggaam gebreek is, dat sy bloed gevloei het, sodat jy en ek vandag niks hoef te vrees nie die sonde nie die dood nie die bose magte nie, alles is oorwin. En hier sit ons lewe nie meer vir 'n oorwinning eendag nie. Ons lewe
van uit die oorwinning wat reeds behaal is, en ons het deel aan daardie oorwinning. Mag jy ook vandag weet, jy is 'n kind van God, baie spesiaal aangeneem deur hom, verlos deur sy seun Jesus Christus en verseël met sy gees. Ek dink wanneer mens so diep bewus is dat die Here jou lewe aangeraak het en vir altyd verander het en dat daar 'n ewige verskil in jou lewe is, wie van ons sou nie wou dankie sê met ons hele lewe nie? 'n Lewe is gegee sodat ek en jy ons lewe nou vir hom kan gee. Beteken nie ons moet doodgaan vir die Here nie, beteken ons moet lewe met alles wat in ons is vir die Here. Mag jy ook, as jy hier opstaan, weet dat jy baie spesiaal geroep is en dat jy ook jou dankbaarheid en jou oikos daar in jou huishouding, tussen jou familie en vriende, by jou bure, by jou kollegas, by jou medewerkers, by jou medeskoliere, waar dit kan gaan uitleef, dat mense kan sien, jy is 'n dankbare mens wat weet wat die Here vir jou gedoen het. Mag ons elkeen versterk word aan hierdie tafel volgende. Mag ons die eenheid raak sien van ons almal wat saam aan een tafel sit, want daar is een ware wingerdstok, Jesus Christus. Hy wat die hoof van die kerk is. Hy oor wie ons elkeen juig en jubel, dat ons deel van sy kerk mag wees. Mag die Here jou self ontmoet vandag aan hierdie tafel. Terwyl die tafel in gereedheid gebring word, sing ons Psalm 200, strofe 1 en 3. Sou ek o Here nie vereer nie, sou ek die goedheid nie verstaan, sou ek my raad gee, ek moet leer met die weg wat in my wys en gaan. Nee, jy rig my wil en strewe, die woord by my gedurig by, vul met die liefde, ook my lewe, om my in alles u te wy. Psalm 200, strofe 1 en 3. Broers en susters, 'n paar ordereëlings. Ons gaan die nagmaal hiervoor instel. Die diakens gaan dan onbeweeg na die tafels toe met die brood en die wyn. En so op julle eie tyd gebruik julle dit dan. Daar's 'n keuse tussen die druiwesap en die wyn op die tafel. Die druiwesap is die ligte vloeistof. As jy so 'n keuse wou uitoefen deur 'n kelkie te gebruik, andersins het daar op die keuse met die beker wat verbykom. Die beker is maar die pas aangegee om die ritme te bepaal soos dit verbykom. Maak jy jou keuse of jy die beker 'n kelkie wil gebruik, 'n kelkie wat 'n keuse het tussen druiwesap en die wyn. En terwyl die nagmaal dan bedien word, gaan ons na 'n lied luister, 'n pragtige lied van Lauren Daigle, You Say. Dit ons almal is bewus dat daar baie stemme in ons elkeen se kop woel. Stemme wat sê jy is nie goed genoeg nie.
Stemme wat sê, wees jy nou eintlik om te dink dat jy iets kan doen vir die Here? En eintlik wil die Here vandag net in die tafel vir jou sê, is meer as gereed om so baie te doen. Jy is dalk een wat sê, ek is nie geliefd nie, maar die Here wil vir jou kom sê, jy word lief gehad. Jy voel dalk een kant toe gestoot, geïsoleer, die Here wil vir jou sê, dit is nie so nie. Luister mooi na die lied, terwyl ons dan ook die nagmaal gebruik. Die kinders aan die tafel, dis goed dat hulle ook die elemente sien en ervaar. Op hierdie stadium in ons kerk, bedien ons nog nie die nagmaal aan ons kinders nie, maar net aan belyne lidmate. Maar mag ons kinders vandag weet, hulle is net so deel aan hierdie tafel soos elkeen van ons. Niemand word uitgesluit aan hierdie tafel nie. Dit is 'n tafel van insluiting en nie uitsluiting. Ek gaan aan die diakens hier voor die nagmaal bedien en dan gaan hulle dit uitdeel. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus. Neem eet daarvan en dink dan daaraan dat Christus se liggaam vir ons gebreek is. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank is die gemeenskap met die bloed van Jesus. Neem drink daarvan, sy bloed vir ons gestort is.
volgende glo wat die Here van jou sê, sing saam met my die volgende lied. Toe kon ek jubel hemel Vader met 1000 stemme tot die eer. Hoe sou ek juichend tot die nader nie my dankie bring, o Heer? Ek sou die roem en lof vermeld, u wonderdade ongetel. Proef 1 en 3, Psalm 136.